Hi, Aziza. Hello, Yvette. Hello, Mary Ann. I'm fine, and how are you? Hello, Julie. Ek het vandag van jou geskinder. Nee, ons het, ek en Aziza het gepraat oor die slapery. Nou gaan daar nog twee vroukies saam met julle oor slaap. So, vir Sondag aand. So, dit maak het baie goedkoper vir elkeen. Hi Marita, dis doodreg. Is het nog steeds koud daar in Johannesburg en Rustenburg, Marita? Julle, dit is baie snaaks, as een mens begin krap, dan kry jy baie goed wat jy vergeet het jy het. Kyk hier. Ek dink nie, mens kry dit ooit meer nie. Jessie, die wat koud in hierdie naai by ons ook. Saterdag, Marita, saterdag was 'n ander dag. Ek sê vanoggend vir Wolly, saterdag het nie eintlik vir my getel nie. As een dag nie, want regtig waar, was so koud. Hier het ek nou al so 3 weke terug ontdek, of toe ek begin skoonmaak het, of net voor ek begin skoonmaak het, in die houerkie het ek het so gesit, en toe onthou ek, gelukkig het ek notas daarby gemaak. En dis ook om ek nou bly ons met dit vanavond doen. Hierdie is nou glad nie, versier gebeur, hy is nie glad nie versier nie, en die enetjie ook nie, maar ek julle net wys, hoe oulik is dit, dit is nou een kersboomhangertjie, hierdie is nou een lekker groote, hy is 4 en 'n kwart, by 3, hierdie enetjie is 2 1/3 kwart. Lyk my soos 3 5/8. So dis wat ek nou vanavond vir julle wil wys, onder andere. En dan het ek vreeslik hard, of nie hard gewerk nie. Tussendeur het ek probeer om na die om aan die album te werk wat ek volgende week vir julle moet wys. En ek het gehoop ek sal hom vanaand klaar kry, maar het is nie vir my gewerk nie. Dit is die album. Blossom and Soul. Ek het net die voorblad gedoen. Like so. En net so gelos. Ek dink dit is verskriklik mooi. Dit was nou vir my regtig iets besonders. En Marita, ja, ek het gesien, hier definitief of fout gegaan met die druk van hierdie papier, ek weet nie of wat nie, want as jy op hom skoor, dan gaan hy af. So, hy maak toe hier, en dan hier was het nou aan die voorkant, omdat dit die plein agtergrond was, was baie eentonig. Toe besluit ek om een van die sheet cut-offs te vat. Hallo Annemarie Stein. En sommer pakket te maak vir 'n 4x6 foto.
So ek het rarig nie ver gekom nie. Maar nou, jy weet, jylle vra partij keer my advies, nou wil ek vanavond vir jylle, jylle advies vra. Ek het nou die jylle album, ja, Mary Ann, this is very, very pretty paper. This is a really pretty paper. Is rarig baie mooi papier. So ja, maar om nou weer kaartstok daarby te kry was vir my absoluut een nachtmerrie. Maar toe besluit ek echt om vir julle vra, what do you like? With magnets? Or with ribbon? Met magnete of met kant, lint aan die kant. Ok, ek gaan omvinnig deurblaai. Ja, ek dink ook magnete. Dus kom ek hier nie, dit nie vastgesit het, vastgegom het nie, want die, hierdie los pla my. Ja, ek dink ook so. Hierdie, I don't like this. Want hierdie een en hierdie een het ek toe nou verander in magnete en dit lyk nou vir my baie beter. Dis 'n 5 blad, maar hy het 'n 3 duim spine. Kom ons, ek blaai hom net vinnig deel, dat julle net 'n idee kry. Ek gaan hierdie week DV aan hom werk, dan kan julle hom volgende week waardeer. Hy het een pakket hier in 2 flappe, hierdie een gaan op met een groot 5x7 spasie daar, vir foto's, hierdie het hy dan nou ook weer een pakket, as jy wil, hierdie album kan jy net oor foto's laat gaan, dan, die, as jy hom omblaai, het hy weer een bladsy, waar by 'n 5x7 foto makkelijk inpas, dan het hy 'n flap links, met 2 pockets, en hierdie pocket, het ek net tot daar gemaak, so hy loop nie recht deur nie. Goed, dit is alles in 1 bladsy. Die tweede een, en dan het hy elke een het 'n insetsel, maar hy is net bietjie styf, want die magnete hou hom vas. So daar's hy. Die tweede een het 'n belly band voor met 'n magneetjie daar om te keer dat jou mats nie uitval nie, jou foto mats. En hierdie is allemaal 4.25x6.25 foute mats. Hier het jy weer plek vir 5x7 of dan nou 2.4x ek dink is 5.5. Nee, 4x5. Hy vou om. Hy kom af en hierdie een gaan op. En hy gaan terug. En dan hier het jy ook weer X-pocket wat so lyk. Aan die agterkant van hom het jy 'n pocket met 3 flappe vir 'n verandering, lekker groot pocket hier. Maar jy het 3 flappe en ek gaan nou uit die aard van die saak magnete hier sit. En dan aan die binnenkant van hierdie bladsy het ek sommer so 'n half maandjie gesit met ook plek vir foto's. Hierdie moet ek vir julle sê is uitsluitlik vir foto's.
het hy sluitlik vir foto's bygesit. Annemarie, ek dink ook so, regtig waar, en jy is nie 'n skrapper nie, so baie dankie. Komende van jou is dit 'n groot compliment. Hallo Debbie. Ok, so julle stem saam, ek gaan die lint afhaal. Ek moet sê, ek was nie happy met die lint nie. In die eerste plek het ek my hande potblou gemaak om het so mooi gekleer te kry. En in die tweede plek is ek nie tevrede met dit nie. So, never mind. So, hier het ons nou weer 'n tweede bladsy. Met die nodige vouwe en flappe, dat niks aan niks hoef te raak nie. En dit kom nou in by hoe ons hierdie goed skoor. Hi Trudy! Dan bladsy 3 is nou weer 'n totale eenheid weer by homself. Hy het weer 'n flap en hier het ek 'n belly band aangesit. Trudy, jou albumpie is pragtig, hoor? Maak 'n closure wat oor 2 flaps skuif om toe te maak. Dankie, jy weet. Ja. Jy meen hier. Oulik. Ek gaan dit skryf, want ek het onthou. Goed, hier is nou ons bladsy 3, hy het nou die belly band by, en dan het hy een flap hier, met een pocket, hier, hier weer een pocket, en nou daar kan jy weer 4x6, 4x6 is dit gemakkelijk hier in. Ja, ek sal. Goed. As ons omblaai, is dit dieselfde, maar net wat van bo en onder loop, weer 4x6, as jy sou wou. Ek het nie getel nie, maar hier is baie, baie plek vir foto's. Weer met pockets, hier en hier. En dan het ons weer die extra bladsy vir foto's. Goed, dan is hier die, waar is ek nou? Hierdie is nou weer een bladsy op hom eie. En ek het lekker half duim hier gemaak. Een ander type hens. Dis die only ander nie, ek het net die ding groter gemaak. Bladsy 4. Elke bladsy het hierdie voor. So jy kan heerlik hier, jy kan die patroonpapier hier sit, en dan nou jou foto's concentreer binnen, en ja, hy het weer een flap en een flap, en weer hier een pocket. Die achterkant het weer een flap en een flap, en ook weer een pocket. Dan hierdie is dan nou jou closure vir hierdie vir bladsy 4 of 4, 5 nee, wat? Nee, 6, 7 7, 8 excuus julle en dan nou 9 en 10 is jou laastes hy lyk so sien hierdie ding hy is te sterk jy magneet is te sterk, nou bly hy loskom excuus ek moet hier gegouwe een dingetje doen. Die tutorial het ek klaar geskryf en my net getik word, so ek hoop om dit teen
vrijdag op die laatste maandag klaar te hê. En dan hier het ons 4x6 beide kante, soos jy hom oopmaak, is dit 'n heerlike spread van foto's. Die agterkant van hom het weer die bladsy en dan hier het jy nou weer 'n flap met jou 4 flappe wat toe maak, hierdie maak toe, so hierdie is dan nou weer 'n eenheid op hom eie. Goed, agter het ek 'n lekker groot expandable pocket ingesit. Hier moet ek nog 'n magneetjie bysit. Maar dit is voorlopig hoe hy lyk vir volgende week. Trudy, net om vir jou te wys hoe ek die bladsy gebruik het. So en so. Dis regtig mooi papier. En dan het ek die heel eerste, en dan hier het ek die kant van die papier gebruik, net met 175 gram onder hom, voor ek het vastgesit het, en dan hier het ek ook die voorkant gebruik. So jy kan alles utilize, you can really utilize everything. Jy het nie nodig om hierdie een weg te gooi nie. En Aziza het vanmorgen baie, baie oulike punt gemaak, jylle. So, ek gaan van nou af, as ek my cutting guide skryf, gaan ek vir jou 'n foto neem van die album wat ek gemaak het. So, dat dit heel voor aan jou cutting guide kan kom. So, dis wat ek van nou af gaan doen. So, maar genoeg is genoeg. Kom ons begin by ons boekie. As julle dit wil doen, you're more than welcome om het saam met my te doen. Ek weet nie wat jaar toe het ek dit gekry nie. Maar, hier staan het, 2017. Kersfees boek 2017. Ons het die kleintjie, wat ek vir julle eerste gaan wys, en dan het ons my weergawe wat 'n bietjie groter is. Wat die een wil julle sien, die groot of die kleintjie? Hierdie is net 'n het net 'n kwart duim. Hierdie type is oud al. Spine of 'n binding system, ja, spine. En dan lyk hy so. Met die wit. So kom ek wys vir julle die grootte dan. Die grootte het jy net nodig. Kom ons doen gou eers die covers. Nou hier het jy net nodig om sommer pap box. Dat ek het nie gaan kyk. Dankie Annemarie Stein. Nee, hy is geperforeer, ek kan hom net trek. Nee, hy is nie. Ai jylle, ek het gedink ek is reg vir jylle. Ek het nooit aan dit gedink nie. Die mooi maak kan jylle self doen. So, ek gaan jylle net die basiese albumpie wys. Dan kan jylle hom mooi maak, soos jylle wil.
gesny. Ek het gesny, skies. Sorry julle. Hier's dit. Ag, ek is so jammer. Hierdie is dan nou jou 3 by 4 1/4. Dit gaan ons gou oortrek en dan met die kleiner enetjie ook, maar die kleiner enetjie moet ek met die kaartstok maak, so. Ja. Nee, Annemarie, ek sal vir jou die, ek gaan vir julle die grootte gee. Ja, dis 'n weet jy, dit spesiaal gekoopte papbokse wat hulle verkoop soeke plat is, jy weet? Inteendeel, jy kan hulle verniet kry ook. Sekere mense verkoop dit nie, hulle gee dit sommer verniet weg. Ek het hom sommer met natgom nou vas, wat ek dink nou 'n fout gewees het. Ag, whatever. Hallo vir Lisie. Julle, en ek het seker 50 van hierdie pakkies kliniks, maar het so droog soos die woestyn ook ontdek. Môre as deur my lewe spaar gaan ek het nou klaar verskoning gemaak by my Woensdag groep daar nie in Mosselbaai. Ek wil môre my albums tackle en hulle uitsorteer. Ek het 'n rak vol julle, maar ek weet nie wat daar aangaan nie. So dit gaan ek môre doen. Dus Aziza gesê, sit jou foto by elke album. So as julle wil weet, hallo Ronel. Nee, wat jy is, meer is welkom. Ek het net 'n bietjie te veel gom daar op, sê ek, of dink ek. Sorry, jy weet. Daarom snaaks hoe mense aan mense dink, nie? Of op watter manier jy aan mense dink. As ek so met die gom werk, dink ek altyd aan die wet en Marita. Nee. Kyk Marita, elke ou vir homself hierso. Nee, daai kat van jou gaan nie vlieg in my darling. No. No. Nie vandag nie, nie môre nie, nooit. Ek het my fair share gehad. En sulke rolletjies typ. Julle, ek het so baie weggegooi wat goudgeel was. En hierdie lyk nie veel anders nie. Hy is ook maar bietjie goud. Dankie Anne Marie. Ek sal my 3/4 typ gebruik. Ekskuus, ek babbel so baie vanaand. Jy het 'n oulike maatjie daar, Marita. My tannie wat se naam Isabel is. Sy is baie, baie oulik. Wat dit aan betref. Maar ek wil net vir jou sê, jy moet dit gou doen, want net nou sy nie meer lus nie. Net en voel sy so oud soos ek.
as ek iets moet doen, dan sy nie meer lus nie. Ek mors baie tyd, ekskuus julle. Ooh, lekker mors hier Anne Marie. 2,5, 1,5. Ja, ek het gesien, aanteendeel ek het met haar gepraat. What you doing, woman? En ek het om te veel kom gesmeer. Marina van Pot, Marina van Pot sal doodgaan. Sy sou doodgaan as sy by my was. En dis geld wat die mens in die water gooi, gils. Dis al. Dis die enigste nadeel van dit. Hierdie ou dingetjie is so klein, ek gaan hom nie eers nog gom sit aan die kante nie. Not necessary. Trudy, ek het begin skryf. Toe was skryfboeking 'n nuwe ding in Suid-Afrika. Nou praat ek van die jaar 2000. En ek moet vir jou sê, ek kan sien aan die jaar, aan die voorraad wat ek het, dat dit die jaar 2000 se goed was. En jy het gekoop, want dit het so gewerk. Ek in Werna, en later ek in Riet Moller. Het een keer een maand Johannesburg toe gegaan. Dan gaan ons na Piper Crazy toe, na Melanie de Groot en Tanya Tron. Sy is ongelukkig oorlede al, toe aan Tanya, maar Melanie, dan gaan ons soon toe. Dan spandeer ons nou die dag by hulle en ons loop klas. Ek wil vir julle iets wys. Maar wat het ek die sy? Ek net vir julle wys, hou bietjie. Kyk hier. Dis sulke tipe goed wat ons daar geleer het. Hierdie een het nou op een of ander manier losgekom hier. Maar dit is 'n huisie. Nee, dan het ons nou allerhande goed gebruik op hom. Papier en chalk en krekelwerk en leerwerk. En ons het genaaldwerk, ons het gestik. Hier het ons weer met, wat is hierdie goed? Um,
wat jy so vryf, gilding, whatever, gilding gewerk. Hier het ons vroeg by met 7 gypsies goed ook gewerk. Kyk, en dan jy som op jou eie, so dingetje geskilder, klein huisie. Nee, want hy nou omgevou. En dan het ons hier nou blommetje gemaakt, en ons het hier verskillende technieke gedoen, en hom geskryf. Hier het ons nou weer iets anders gedoen, en hier het ons bling, wat sy goeders, nou, jy kry het in een spray, ek kan nie die name onthou nie. Oké, okay, en dan hierdie een draai weer om. Hier het ons tags gebruik, wat in werkelijkheid dan nou een boekie geword het. Gestik, knoopies aangesit, linte, blommetjies, tags. Hy is hier gedoen. Maar kan julle sien, waar kom ek vandaan? Hierdie goed was vreeslik in. Lekker aand, Marita. Hy haarkie uitgeknip. Hierdie goue, hier ek het van hierdie papier, hierdie goud, ook ontdek nou nog. En is honddier hierdie goed. En ja, kyk. Dit is net om julle idee te gee, hoe lang ek al in die scrapbooking bezigheid is. Ons het hierdie media goed lang al gedoen. Daai jare. Genoeg van my. Hoe gaan het met julle? Nou, soos ek nou die dag vir die neig gesê, die mens kan nou hierdie boekies maak, en wie ook al na jou toe kom vir Kersfees. Fotokies van hom of haar in hierdie boekies sit. Goed, dan, ek is seker jy toch dan snij jy 1,5 duim stukkie. Nee, by 4,25. Ja, jy moet ek soek bobe bokse. Lekker slaap, Annemarie. Oh, shame. Goed, met hierdie een. En jy moet op 1,5 skoor. En nog weer 1,5 skoor.
dan gaan jy 1, 2, 3, 4, elke agste duim een skorkie maak. Want jy nie, hierdie een is bietjie die, hy is bietjie baie. Is bietjie breed. O, daar is nog iets wat ek vir julle wil wys. Wil sê. Wacht, maar dit kan maar wacht tot volgende week. Goed, nou vouw ek hierdie een om, op sy eerste vouwlijn, en om op sy eerste vouwlijn. Sit ek om neer. Dan sny ons papier. Ok, ek voor, laat ek het liever so eers doen, want ek gaan het vergeet dat julle nie wys. Ek het tot die oulikste ontdekking gekom. Ok, man, true. Ek het nou van Mariette laat weet. Nou, hierdie, true die hele wat bou, is die nok van die, die daar waar jy oor die dak kom, dis nou van dit, dis nou regte echte sink, nee, hierdie. Dit werk, ek julle net wys, 100% met die magnete. Toe gaan ek nou een stapie verder. Nou, Wolle is lief om hierdie klein blikkies die koffie te koop. Toe sê ek van wat as ek die boom uitsny en dit probeer. En jylle in hierdie ding is strong, hy is baie sterk, hierdie stikkie sink. En kyk daar. Ok, jy sal net moet versigtig wees as jy hierdie een opsny of gebruik, want jy kan makkelijk jouself sny, nie dat ek myself gesny het met hom nie, ek was baie gelukkig. Maar, ja, kyk hier jylle, sink en die riekoffie, sy boom, hy het maar so plastiese dekselkie, so maak een nota daarvan, want magnete word te duur. En ja, great, ek stem saam. Ons gaan aan. Hierdie een is dan nou 8 by 11 en een half. 8. Dit is nou gewone 4 by 4. Ach, ons A4. Goed, dan sit jy hom nou in jou scorebord, op die langkant, dan score jy hom, 2 en 3/4, 5 en 1/2, 8 en 1/4, 11,
nee. 2 3/4. 5 1/2. 8 1/4 en 11. Dan draai jy hom. Dan skoor jy hom op 4. Dit het onbetaalbaar duur geword. En dan sny jy hom hier waar jy hom geskoor het. Of jy kan hom net, jy kan hom in die eerste plek net 4-4 gesny het. Dit was nie nodig om hom hier te skoor nie. Maar ek het dit nou so gedoen. Pas my hier sy. Op die einde hier het ons nou ons die halfduim. Een moet jy afsny en die ander een kan jy hou. Hierdie een kan ons afsny. En hierdie een gaan ons las. Daar. Sê dan 2, 4, 6, 8, 9 stukkies. Dan begin jy te vou. Kos het 10 nou. En ek het nog destijds vir myself geskryf, onthou manier van plak. Lekker opvou. As jy hom so gaan gebruik, gaan hy nie werk nie. Hy moet hom so gebruik. So jou W moet aan mekaar loop. Hy moet nie M vorm nie. Oké? Okay? Goed. Like so. Dan. Vat jy jou twee, jou cover, sal ek nou maar sê. En jy sit jou 3/8 duim, double-sided tape aan, elke kant. Hulle, hier is net vir kersfeesboom, of as 'n ekstrakie op jou geskenkie, of so iets. Goed, dan vat ons ons hierdie gedoente wat ons gemaak het, en ons sit hom vas. Maak seker dat hy op die vou of langs die vou is so. Like so. En dieselfde met hierdie enetjie. Like so. Dan vat ons hierdie een. Maak nou net doodseker, hy is lekker mooi gelyk oral. Op al die plekkies. En jy moet hom gebruik, onthou waar hy so weer maak. www. Onthou Wolmerans, dan sê jylle onthou. Dan sit jy ja. Hy moet so loop, weer, dan sit jy hom so neer.
Daar is hy. Nou, kan jy gewone gom vat of double-sided gom of nat gom. Ek is nogal skrikkerig vir die double-sided. Julle, ek het gesien, double-sided gom word geel en hy verloor absoluut sy elasticiteit. Sit hom 'n 16de van hierdie een af vas. Jy weet, maar jou washer is te hoog vir my. Ek meen, jou washer het 'n gaatjie in. Ek het gister vir Wolle klomp washers gegee, gesê, gaan vat dit net, anders gaan ek dit weggooi. Toe sê, nee, hier sê, my vrou, mens gebruik altyd 'n washer. Maar ja, ek... My koffieblik stukkies werk my beter. O nee, wag eers. Jy moet doen wat ek tot nou toe gedoen het. Nee? Maar voor jy hierdie doen, moet jy eers jou bladsye hier doen. Nou wat hier moet gebeur? Is hier aan jou die sink is regtig so dik soos 235 papier. Hierdie kant moet jy nie gom sit naby nie. Dit is hoekom ek ja, hier het ek het gedoen. Hierso. Vir my omtrent 'n 3/4. Ok, 3/4 is bietjie baie, ja. Nee? Maar so halftuim is genoeg. Die rede hoekom dit so is omdat jy moet expansion hê op jou bladsytjies. Like so. Ek sou sê bly so 'n halfduim weg van hierdie gedeelte. Sien? Hy moet nog steeds dit kan doen. Ok, as hy nou droog is, gaan hy nou 'n bietjie beter wees. Hierdie in plak ons vol. Net so hierdie 160 gram papier nie lief is vir die gom nie. Sit hom neer en hou hom vas. Maak hom vas, hou hom vas. Okay. Nou kan jy of 'n gaatjie hierin maak. No, you heard right. The bottom of the tin. You know, this is your tin. This bottom here. You cut that out. Or cut it up. Jy kan 'n dun strippie sny. Don't need to cut it like I did. You can cut it much smaller. And then I always forget you. Sorry. You can make a hole here, like I did here. En ons reg
lijntje dier in jou. Okay. Die ander eniekie lyk precies diezelfde. Hij is net kleiner. Hij is 7 by 10.5. So kom ons maak hom. Okay, die cover is 3 by 4.25. Kom ons maak om 4.5. 4.5. Ek moet net dit skryf hier so. Okay, so dan is dit 3, 6, 6. Nee, jy lek is verkeerd. 4.25 is reg. Maar 3 is nie reg nie. So ons wil hom hê 3 + 3 + 3/8 vir die spine. So dan is dit 6 3/8. Maak hom 6.25. Ook 6.5. Ja, ek sal doodreg. Ja, jyne, Trudy, ek gaan definitief die goed sit en tik nie. Ek sal dit net weer terug waar ek het gekry het. Goed, dan die albumpie. Ag, jene. Waar was my gedag? Skoor ons op 2.75, nee, 2.5, 5, 7.5 en 10. Dan 7 is 3.5. Skoor hom en dan skoor jy hom op 3.5.
Ja, dit helpt nogal, Trudy, waar. Goed, dan snij ons hier die kant weer af. En ons sit hierdie kant weer vast aan die kant. You join the two. You join the two. Goed, dan vouw ons weer, diezelfde met die weer. Like zo. Dan hierdie een skoor ons nou op 3. Ons draai, ons skoor hom weer op 3 en ons skoor 2 lyntjies tussenin. As jy sou wou, kan jy nou natuurlik hier hierdie een gaan nou wil ek graag so doen en gaan hom konne punch. Gaan ek hom omdraai. Die nieuwe cutting guide is 240, vir teachers is dan nou 340. Nee? 360. Goed. Nou kan jy hom so los. Ek wil nie hierdie punch nie, want dit gaan te moeilik wees. My puncher gaan nie deur dit gaan nie. Hierdie is nou ons spine. So wat jy gaan doen, is jy gaan hierdie boekie van jou hier in plak. Like so. Onthou, weer, gevou, een enkie van jou hier af.
nou aan julle, hierdie ding van my is myle te groot. Dit is nou as jy twee notas het. Twee stelling notas. Oh my word, ek het hom hele halftuin te groot gesny. Oh, so sorry. So, hierdie is 3 en 3 kwart julle, by 6 en 'n kwart. En kom ons kyk as ons hom so sit. Is dit kwart reg? Nee. Kom ons maak dit 'n ander measurement. 3 en 'n 3 kwart by 5 en 3 kwart. Nee, nou moet ek kop hou. Hierdie een is nou, o, julle. So ek moet om 'n kwart duim hier afsny. En 'n kwart duim hier. Ooh, dankie tog. Gelukkig het ek dit tyds gesien. Julle, ek vra groot sorry. Okay, whoever wants this notes, I'll send it to you. Met sommer WhatsApp. Just say the word. Okay. Die regte notes. Okay, daar's hy. Ja, julle, nou het julle weer nie vir my gesê om daar aan die binnekant te doen. Gelukkig is hierdie gom baie vergewingsgesind. Goed, dan kan jy vir jou 'n binding systeem maak, as jy sou wou. Anders dan kan jy magnete insit. Kyk hoe oulik. Nee. Cute. Ek gaan net sommer so. Jy hoef nie eers 'n magneet in te sit nie. Jy kan sommer 'n stukkie velcro vat. Hierdie is wat, 'n 2. Nee. 3 kwart. By 2.5. Ek gaan net so meet. Julle sonder fiteriasies en jy het iets ouliks. Volgende maand gaan ons die exercise boek. Die swart gewone skoolboek.
omdoen vir 'n verjaarsdag of 'n kersgeskenk. Nou, ek gaan hierdie boekies van my mooi maak. En hierdie van my is windskeef. En dan sal ek dit vir julle volgende week wys. Okay, hier kan jy net 'n stukkie velcro aansit, of 'n stukkie lint, of wat ook al. Ek het met daai enetjie het ek hom so gedoen. Sien dat ek nou hierdie lint hier het. Ek het nou maar so doen. Goed, laat ek net gou die name kry. Ook het is Trudy, Mary Ann, Julie, Yvette, okay, julle noem wil hee? Die boekies, die notas. As ek nou weer kyk na my voorbeeld, julle is ook nou 'n paar jaar terug wat ek die ding gedoen, 1829, 5 jaar terug. Nie gom plak nie eers meer nie. Dan sien ek nou eers hoe swak was my notas, want ek het vergeet, ek bly die gaaitjie vergeet. Nou gaan ek sê onthou gaaitjie. Onthou gaaitjie. En moenie maak soos ek nie. As jy een wil maak, sit hom voor jou en doen hom. Moenie soos ek maak nie, want ek het nou lekker droog gemaak en dis as gevolg van die feit dat ek die twee stukkies voor my gehad het. Dan kyk ek op die en dan kyk ek op daai een. So, en dan wat jy kan ook doen is, ek het nogal gedink daaraan, ek het vir Renee ook gesê, jy sit nou byvoorbeeld jou klein kind se naam hier, of jou of fotootjie of wat ook al, en as hy huis toe gaan, dan het sy hom vir haarself. Verstaan? Hierdie word droog, as hy droog word, hou hy op krekel. Maar dis nou maar een ding van die. Ek kan onthou wat het ek hier geplak nie, want hierdie een maak nie so nie. Kyk. Wat so gom het ek hier geplak nie. Ek kan nie onthou wat so gom het ek daai tyd gebruik nie. Maar dis dit julle. Julie, ek is besig om my lys te maak. As die Here my lewe spaar, gaan ek teen die einde van die maand vir julle die lys deurgee. Nie vreeslik baie goed nie, hoor. 'N cutter, 'n scoreboard, 'n double-sided tape, gommetjie, nat gom. Net jou basiese goed. As daar iets ekstra is, sal ek julle laat weet. En soos 'n
sikke ding. As jy so een kan bring, sal ek bly wees. O, nee, Trudy, ek ook nie. Ek sê vir jou, ek het vanmiddag, die enigste probleem wat ons het, en so net het vanmiddag vir my gesê, jylle, ons sy sikkel met kaartstok. So, as ek my voorbeeld gemaak het, met hierdie oranje, en jy kry een ander kleur oranje, dan gaan dit nou maar tot daan toe wees, want die wholesaler het nie papier nie. En sy, ek nogal gedink van morgen bel of al vraag, sy moet hulle vraag, wanneer kan ons dit omtrent kry? Maar ek het regtig met my hand in my haar gesit vanmiddag, toe dink ek, oh my word. Julle, ek seker julle gaan regkom met die ding. Yes, oh Mary Ann, it's also lekker. I wish everybody could have been, yeah. Ja, ou Iveta, vir haar en Marita, en, maar Julie maak nou op, want Julie is 'n nuwe gesig vir ons, Trudy, en, wie was verlede jaar, o, die ander gulkie, wat was haar naam? Sy het oorkant Elise gesit. O, oh, ach, Mary Ann, as long as you found it interesting and learned something, you're more than welcome to help. The next one that I'm doing, I was thinking about the 6 and 8, but the 8 by 10, the albums that are really not selling. So, the paper that I have been donated by Trudy, I've kept specially for that. And this is the Penelope D. Memoirs. Ek gaan dit met hulle doen. And I've selected my paper already. So I'm going to do it with this one. With these ones. Maar Mary Ann, don't expect it immediately, because I just cannot. I just cannot. Maar ok, ek gaan vir julle hierdie afneem en vir julle stuur, sommer na die WhatsApp toe julle hoor. Dankie dat julle my gejoin het, dankie dat ek saam met julle kon wees in julle kamers, en dankie dat julle in my skrapkamer was, wat skoon is. Na baie harde werk en swoeg en sweet en rug af pyn en ek dink ek is oor die hond se stert. Dankie Trudy, dankie Aziza. Ek waardeer dit regtig. Onthou die plak, dis ook baie belangrik. You must have an awesome evening as well, Aziza. So ek gaan vir julle afneem, en dan gaan ek vir eers sê, fluit, fluit, my story is uit. Tot die volgende keer, tot volgende week. Mooi bly, bye bye, good night allemaal. Bye bye.